Waar grondpaaie stories vertel, waar genade weer asem gee. So wanneer jy na my luister en jy kyk na my lewe en jy dink, "Sjoe, dit lyk alles perfek," wil ek vir jou sê jy is so ver verkeerd. En dat die Here 'n pad stap met ons almal en dat ons baie keer voel ons is alleen. En daarom het die Here my op jou pad gestuur sodat ek vir jou kan sê daar is hoop. Jy is nie alleen nie. Jy voel vandag, as jy kyk na jou omstandighede en jy dink, "Here, waarom, hoekom?" En dan wil ek vir jou sê daar is 'n rede vir alles. As ek kyk na my lewe en hoe die Here my deur die dieptes en die hoogtes van my lewe gevat het, besef ek dat ek kan nie stil bly nie. Ek moet daar wees vir jou om vir jou te sê dat nog een tree, nog een keer, nog een droom. Wanneer jy voel jy is platgeslaan, wanneer jy voel die lewe is te swaar, wanneer jy voel jy kan nie een tree voor die ander een sit nie, wil ek vir jou sê die Here is daar in jou elke oomblik. Hierdie ministry van my is regtig gebore uit die grondpad van my lewe. En elke tree wat ek gegee het, moes ek gee een voetjie voor die ander. Vandag sit jy daar en jy dink, miskien praat jy maklik, miskien dink jy jy verstaan nie, maar daar's iemand wat verstaan en hy is nader as 'n vriend. Die Here is altyd naby aan jou. Hy stap saam met jou deur elke oomblik van jou lewe. In ons ministry wil ons vir jou sê dat ons tel jou hande op. Ons bid saam met jou. Ons lig jou op. Ons wil vir jou hoop gee. Jy is nie alleen nie. En in vandag se tyd waar dit so maklik is en alles is so gejaag en alles is vreemd en alles is so kits, wil ek vir jou sê daar's een ding wat nooit verander nie. Dis die Here. Sy woord, sy liefde. Jy is sy hartklop. Jy is die sout van die aarde. Jy is 'n stad op 'n berg. Die Here het jou lief. En daarom, wanneer jy luister na my musiek, as jy luister na die geselsies wat ons gaan gesels en mense wat ons gaan intrek en sê, kom vertel vir hierdie persone, kom vertel vir iemand, kom gee hulle hoop, wil ek vir jou sê skep moed en weet dat die Here naby aan jou is. En wanneer jy voel op jou donkerste, dit is wanneer die lig sal deurbreek. Die Here het jou lief en hy sal jou nooit ooit alleen laat nie. So vir jou wat daar sit en voel ek kan nie meer nie en ek gaan opgee, wil ek vir jou sê die Here sê hy is naby aan die wat sy harte gebreek is. Hy sê hy is naby aan jou wat voel jy kan nie een tree voor die ander een gee nie. En hierdie bediening is 'n grondpadbediening. En die Here sê jy moet kom net soos wat jy is. Jy hoef nie perfek te wees nie. Jy hoef nie eers 'n baadjie te hê of jou hare te gaan sny of, die Here sê kom net soos jy is. En dis wat ons vandag vir jou wil sê. Die Here het jou lief net soos wat jy is. Kom net soos wat jy is. Kom lê dit neer aan sy voete en kom kyk, kom gee dit nog een keer. Kom kyk die hoop wat die Here vir jou het, die drome wat hy droom oor jou. Jy is God se grondpadmens. Hier waar grondpaaie stories vertel, waar genade weer asem gee, waar gebroke harte herstel en geloof jou lewe.